Welkom terug. Ek is nog steeds hier so in die studio en jy is nog steeds voor jou rekenaar of selfoon, maar is lekker dat jy inskakel. En wat 'n week was hierdie nie, interessant om so na dit te kyk. Die Ou Testament, profetiese woord oor Jesus. En ons gaan Kersfees toe. En dit is precies wat ons vier. Dit wat hulle oor Jesus gesê het, het gebeur. En dis wat ons glo. En dis wat ons gekyk het hierdie week. Oor die 300 profetiese woord oor Jesus in die Ou Testament. En dit is so wonderlik om te sien hoe God, die God van die heelal, dit so haarfijn beplan het en dit net so gebeur. En wat my hierdie week aangeraak het, is hoe God getrou is. Hoe wanneer God iets sê het gaan gebeur, gebeur het so. Wanneer God iets beplan, kan die wereldmagte en regerings en ekonomie, niks kan dit van God af keer of van strijk afbring of van koers verander. Nie eers COVID-19 nie, nie ekonomie nie, niks nie. God sê, ek is in beheer. En dis wat my opgewonde gemaakt het hierdie week. Die feit dat dit wat baie keer nie vir ons sin maak nie. Hoekom sal 'n koning op 'n donkie inkom? Hoekom sal hulle praat van die een wat vir ons geslag is, die een wat vir ons sonde is? Hoekom sal iemand dit doen? Here, hoe hier dit waar gemaak het elke keer. En ek en jy hoopelik kry hoop daai, kry waagmoed daai wat sê, dis die God wie ek dien, dis die God wie ek volg. En dan begin ek anders leef, ander uitkyk op die lewe en op my lewe en op die wêreld hê. Om te dink, weet jy, al lyk dinge nie nou lekker nie. Selfs toe Jesus gekruisig is, ek dink die disippels het gedink, hoe kan dit wees? Maar dan gaan hulle terug na die geskrifte en sê, maar dis voorspel en dit gebeur. En skielik kan ek opgewonde raak oor ander geskrifte wat ook oor dit sê, maar voor ek sal jou nooit verlaat nie. Ek gaan weer kom en jou kom haal. Ons gaan allemaal in die huis van die Here wees tot in lengte van daar. Daar is soveel goed waar ek en jy opgewonde kan raak. Wil jy nie vandag miskien deurblaai deur die week en dit wat ons besoek het en gekyk het dan nie. Gaan kyk weer na Ou Testamentiese woord. Miskien wil jy self bietjie gaan kyk, wat sê hulle hier en waar sien hulle dit iewers anders in die Bybel? Doen miskien jou eie tipe studie oor dit. En dan gaan jy begin opgewonde raak om te sien hoe konstant en hoe God altyd getrou is. Ek wil vandag saam met jou bid en dat jy net besef hoe God so ingewerk is en betrokke is in my en jou lewe. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir hierdie week. Ons dankie dat hierdie geskrifte vir ons behoue gebly het. Dat iemand dit opgeteken het en gesê het, duisende jaar van hier af gaan hulle daaroor praat, gaan 'n ouetjie in die Wesrand staan en dit lees. En dit gaan vir hom 'n openbaring wees, dit gaan vir 'n klomp mense openbaring wees om te sien hoe dit wat hulle geweet het van die Ou Testament, hoe dit vervul is in die Nuwe Testament. Here, hoe U gesê dit wat gaan gebeur, gebeur. En daarom gee dit my hoop oor my lewe en elkeen van ons se lewe, dat U sê, ek is by jou. As ek hierdie goed oor duisende jare, oor 100 jare kon voorspel en het gebeur, woord vir woord, detail vir detail, tot op die laaste punt, veel te meer in jou lewe, sal ek nie betrokke wees nie. Dieselfde God van gister, vandag en môre, dieselfde God van Abraham, Isak en Jakob, is die God wat ons vandag dien. Dankie Vader dat ons opgewonde kan raak. Dankie dat ons kan begin anders uitsien ook na Kersfees. Om te weet dit wat ons vier is 'n waarheid. Ja, die datums en tydlyne maak nie altyd sin nie. Maar die gebeurtenis. 'N Seun wat uit die Maagd Maria gebore is vir ons sondes. En wat later opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand. Is als deel van ons story en is ons verlossing. Daarvoor loof ons U, prys ons U, kan ons nie genoeg dankie sê nie. In die wonderlike naam van Jesus. Amen. 'N Lekker Saterdag vir jou. Sondag het ons weer erediens online, 8:15, maar daar is lewendige dienste, 8:15 en 9:15. Kom woon dit by. Dit is anders lewendig, wanneer jy weer ander medegelowiges sien, dan voel dit soos 'n fees, en ons begin saam kuier, en ons delf nog dieper in die skrif van God in. Dankie dat jy ingeskakel het hierdie week. Stuur hierdie aan vir ander mense, gee hom 'n duimpie, ietsie sodat meer mense die goeie nuus kan beleef. Val in tye waar ons nodig het om goeie nuus te hoor. Lekker naweek, totsiens.